Liewe vriende, dit is weer eens 'n wonderlike voorreg om hier saam met u te kan kuier rondom die woord van die Here. En ons is altyd dankbaar vir die geleenthede wat die Here vir ons gee en ons wil glo en vertrou dat hierdie tye wat u saam met ons deurbring, met ander predikers ook, dat dit vir u tot seën en tot bemoediging is. So ons bly altyd dankbaar vir die Here, vir Kruiskyk se bediening wat dit moontlik maak dat ons as predikers met mense reg oor die land kan kuier rondom die woord. Die Here seën vir u. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons sê vir u so baie dankie vir alles wat u vir ons beteken in die lewe. Ons sê vir u so baie dankie, Here, dat u 'n goeie God is en dat u goeie dinge met ons deel en dat u goeie gedagtes vir ons koester. Ons wil u loof en ons wil u prys daarvoor. Here, baie dankie vir hierdie kosbare geleenthede wat u vir ons gee om rondom u woord te kan kuier, om met mekaar te kan deel. Here, dat ons hoop dat daar vir elkeen iets is wat ons saam met ons kan vat, wat ons kan weer oordink en wat ons dalk kan gaan beoefen selfs in ons lewens. Ons sê vir u dankie daarvoor. Here, so dankie dat ons nou u woord voor u kan bring en ons weet u woord is geseënd. Ons bid in hierdie dag, Here, gebruik dan nou u woord in ons lewens asseblief. Laat die woord regsny en wegsny wat gesny moet word sodat u ten alle tye altyd verheerlik kan word in en deur ons lewens. Dankie dat ons kan bid vir elkeen wat nou ingeskakel is en dat ons die seën en die genade van die Here oor elkeen kan afbid, dat ons die kragtige hand van die Here oor elkeen kan afbid. Here, daar waar nood is, dat u sal voorsien, daar waar siekte is, dat u sal genesing bring. Here, daar waar stryd is, dat u sal kalmte bring in die naam van die Here. Dit is ons gebed in hierdie dag. So dankie vir die geleentheid en dankie dat ons nou kan vra, seën ons almal in Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Nou, liewe vriende, ek wil graag saam met u lees hier in Ester hoofstuk 4, Ester hoofstuk 4, en ek lees vir u die hele gedeelte, vers 1 tot 17, en dan kry ons 'n baie goeie prentjie van wat hier gebeur. So ek lees vir u, Ester 4, vers 1 tot 17. Toe Mordegai verneem alles wat gebeur het Mordegai sy klere geskeur en 'n roukleed aangetrek en daar was as op sy hoof. En hy het uitgegaan dwars deur die stad en hardop en bitter geskreeu. So het hy dan tot voor die poort van die koning gekom, want niemand het met 'n roukleed aan by die poort van die koning mag ingaan nie. En in al die provinsies waar die bevel van die koning en sy wet ook al aankom, was daar groot rou onder die Jode met vas en geween en rouklag. Baie het sak en as onder hulle uitgesprei. Toe die meisies van Ester en haar hofdienaars kom en haar dit meedeel, was die koningin baie beangs, en sy het klere gestuur om Mordegai dit aan te trek en om sy roukleed van hom weg te neem, maar hy het dit nie aangeneem nie. Hierop roep Ester Hatag, een van die hofdienaars van die koning, wat hy in haar diens gestel het, en beveel hom om na Mordegai te gaan, om te verneem wat dit beteken en waarom dit gebeur. En Hatag het uitgegaan na Mordegai, na die stadsplein, wat voor die poort van die koning gelê het. Toe deel Mordegai hom mee alles wat hom oorgekom het en die juiste bedrag van die silwer wat Haman beloof het om in die skatte van die koning af te weeg as prys vir die Jode om hulle uit te roei. En hy het hom 'n afskrif gegee van die bevelskrif wat in Susan uitgevaardig was om hulle te verdelg, sodat hy dit aan Ester kon wys en haar die saak kon meedeel en haar kon opdra om na die koning te gaan om hom genade te vra en by hom 'n voorspraak te wees vir haar volk. Daarop het Hatag ingegaan en die woorde van Mordegai aan Ester meegedeel. Toe sê Ester vir Hatag, terwyl sy hom 'n opdrag gee aan Mordegai, al die dienaars van die koning en die volk van die provinsies van die koning weet, dat vir elke man of vrou wat na die koning in die binneste voorhof ingaan, sonder dat hy geroep is, een en dieselfde wet geld. Hy moet gedood word, behalwe wanneer die koning sy goue scepter na hom uitsteek, dat hy mag lewe.
En ek is nou al 30 dae lank nie geroep om by die koning in te kom nie. En hulle het die woorde van Ester aan Mordegai meegedeel. Daarop sê Mordegai dat hulle Ester moes antwoord: verbeel jou nie dat jy alleen uit al die Jode in die huis van die koning sal vrykom nie. Want as jy nou werklik swyg, sal daar van 'n ander kant af verligting en redding vir die Jode tot stand kom, maar jy en jou familie sal omkom. En wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Toe sê Ester dat hulle Mordegai moes antwoord: gaan heen, versamel al die Jode wat in Susan te vinde is, en vas julle om my ontwil. En julle moet nie eet en drink nie, 3 dae lank, nag en dag. Ek ook met my dienaresse sal net so vas, en so sal ek na die koning ingaan, wat nie volgens die wet is nie. En as ek omkom, dan kom ek om. En Mordegai het heen gegaan en gedoen net soos Ester hom opgedraai het. Net tot sover dan die geleesde deel. Ek vertrou dat u nou 'n mooi prentjie gekry het van dit wat ons nou hier gelees het oor Mordegai, Ester en die gevaar wat die Jode bedreig het. Nou liewe vriende, ek wil graag met u praat kortliks oor die gedagte van besef ons die krag in vas en gebed. Die krag van vas en gebed. Nou as ons kyk na hierdie situasie wat nou vir hulle gedwing het in vas in gebed in, dan weet ons dat het is ongelukkig so dat mense, Christene, nie van nature sommer vas en bid nie. Dis asof daar moet iets wees, daar moet 'n goeie rede wees waarom ons moet vas en bid. Nou vas en bid, liewe vriende, is net so 'n dissipline soos deel van ander dissiplines wat ons as Christene veronderstel is om toe te pas. Byvoorbeeld, dit is 'n dissipline vir elke Christen om te probeer bid elke dag, om tyd te maak daarvoor. Ons praat ook van ons stilte tye. Dit is 'n dissipline wat daar moet wees, dat as kind van die Here moet ek elke dag met die Here in verbintenis probeer wees. Ek moet tyd saam met hom spandeer. En ons weet, ons kom nie noodwendig altyd daarby uit nie, maar dit maak dit nie anders nie. Dit bly 'n dissipline wat ek behoort toe te pas. Dit is ook so dissipline soos om op te gaan na die huis van die Here toe. Die woord sê vir ons, moenie julle onderlinge byeenkomste verwaarloos, soos sommige van julle die gewoonte het nie. Dis 'n dissipline. Daarom sê die Bybel ook vir ons, as ons lees oor Jesus, dan lees ons, en hy het op die Sabbatdag na die tempel gegaan, of na die sinagoge gegaan, en dan staan daar, soos dit sy gewoonte was. Met ander woorde, soos wat dit sy dissipline was, het hy dit gedoen. En daarom, as ons praat oor vas en gebed, dan besef ons, dis ook 'n dissipline van daardie feit dat van alreeds uit die Ou Testament het mense gevas en gebid onder bepaalde omstandighede vir 'n bepaalde rede. En dan as ons luister na Jesus, dan kom 'n mens agter, dit was iets doodnormaal, ook in die Nuwe Testamentiese tyd gewees, want Jesus self gee lering daaroor, en dan sê hy die volgende, en dit is hoe dit sê, wanneer julle dan vas en bid. Met ander woorde, Jesus aanvaar dat dit is 'n dissipline van die Jodendom in daardie stadium, en dis 'n dissipline vir elkeen wat glo in die Here sy God. So, liewe vriende, ons het nodig om net weer herinner te word daaraan dat elke kind van die Here veronderstel is om ergens in sy lewe tog 'n tydjie af te knyp, as ek dit so mag noem, om te vas en te bid. Want jy sien, daar is krag in vas en gebed. Daar is krag daarin, wanneer mense spesiale, en wil ek amper sê toegewings maak, maar dis die opdrag
om te sê, onder hierdie bepaalde situasie wil ons die Here se aangesig soek en ons wil vir die Here wys hoe ernstig ons is daaromtrent, deurdat ons selfs ons liggame sal weerhou daarvan om dit te doen wat hy gewoond is om te doen en waarsonder hy eintlik nie kan klaarkom nie. Dit is mos interessant as 'n mens deur 'n dag gaan en baie keer as jy besig en jy, soos ons sal sê, jy vergeet om te eet, jy vergeet dalk om ontbyt te neem of middagete te neem, maar ergens deur die dag dan begin jou liggaam vir jou te sê, ek is honger, ek het nodig om iets te eet, kry vir ons iets om te eet. So, vas en gebed is 'n dissipline, maar die wonderlikheid daarvan, daar is krag daarin. Daar is krag daarin, wanneer kinders van die Here kom en sê ons het nodig om onsself voor die Here te verootmoedig met vas en gebed. Nou liewe vriende, en ek sê dit nou sommer net so terloops, moenie daaroor argumenteer nie, ek wil nie 'n debat daaroor sit nie, maar is so interessant hoe dat ons oor die jare verskillende aspekte van die Bybel geneem het, wat sê dit is hoe dit moet wees, en dan het ons aanpassings gemaak om by die mense vleeslike behoeftes aan te pas. En so ongelukkig het ons ook met vas en gebed so gegaan dat ons sê, nee, jy hoef nou nie meer te vas en te bid nie, jy kan vas van televisie, jy kan vas van sekere gewoontes en vas van sekere dinge wat jy doen, so met ander woorde, jy vas vir 'n tydperk daarvan, en dan gaan jy maar weer terug in daardie gewoonte. Jy sien, as jy 'n probleem het, ek maak nou maar sommer net 'n ligtelike voorbeeld, maar as jy 'n probleem het met televisie kyk, dan is dit nie 'n geval van, jy doen die Here 'n guns as jy nou vir die volgende week nie so baie televisie gaan kyk nie, en volgende week haal jy weer alles in wat jy verloor het nie. Jy is nie veronderstel om verknog aan 'n televisie te wees nie. Jou liggaam het dit nie nodig nie. Dit is sommer net 'n slegte gewoonte wat jy aangeleer het. En ons weet dat op sigself is televisie kyk nie sleg nie. Dis 'n sonde nie. Dis nie 'n sonde om op sosiale media te wees nie, maar die oomblik wanneer jy dit oordoen en meer tyd daaraan spandeer as wat jy behoort daaraan te spandeer, dan word dit so sonde vir jou. Maar jou liggaam kan daar sonder klaarkom. Dit is sommer net 'n slegte gewoonte wat jy aangeleer het. Maar wanneer dit gaan oor voedsel, dan is dit 'n natuurlike situasie in jou lewe. Mens moet eet om te lewe. So nou kom die Here en hy spreek hierdie spesifieke behoefte wat daar by die mens se liggaam en vlees is om te wil eet en om honger te wil wees. Hy spreek dit aan en hy sê weerhou jou liggaam daarvan sodat jy tyd met God kan spandeer. Nou, 'n mens moet ook kyk na hoe treffend dit natuurlik in die Ou Testament was teenoor vandag, as ek dit so kan noem, want jy sien in die Ou Testament het mense nie mikrogolwe en airfryers gehad en al hierdie vinnige manier nie, hulle het nie takeaways gehad en daardie tipe van ding nie. So, as iemand kos wou maak, dan moes hy 'n vuur aansteek, hy moes dalk nog die hoender en die skaap gaan slag en jy weet, en hy moes nog die groente gaan uittrek het uit die tuin uit, om al die voorbereidings te tref, sodat dit redelik tyd gevat om 'n ete voor te berei. En daarom is dit belangrik, liewe vriende, dat dit is altyd vas en gebed. Dis nie net vas nie. Menigte mense kan sonder kos bly. Menigte mense doen dit vir dieetredes. Maar dit is die interessante vir my, jy weet, ek sien dit in my eie lewe. Baie keer wanneer ek besig is, wanneer ons uitgaan om daar op die plase te bedien, dan ry ek al voor 6 uit die huis uit, en ek gaan bedien, een diens na die ander, verskillende plase en so aan. Daar's nie tyd vir ontbyt nie, en dan, daar's nie tyd vir middagete nie, en dan kom ek vanmiddag so 3 uur of wat by die huis, en dan vind ek uit, ek het nie eens agtergekom, ek het nie geëet nie. Nee, maar as ek nou by die huis kom, dan gaan ek natuurlik nou iets eet. Maar dit is my so interessant, dat die oomblik wat ek weet, van môreoggend af, gaan ek vas en bid. Dan sê ek altyd vir my vrou, dan staan ek sommer honger op. Ek eet nie eens ontbyt nie. Maar ek is honger, ek het lus vir iets.
En dan besef ek, dis omdat vas en gebed is 'n geestelike uitdaging. Dis 'n geestelike dissipline. Ek doen dit nie om gewig te verloor nie. Ek doen dit nie vir enige ander rede nie. Ek doen dit want ek wil saam met die Here konnekteer. En daarom dat as ons dink aan vas en gebed, dan is die hele gedagte daarmee dat die tyd wat jy aan eet sou afgestaan het, ten minste dat jy daardie tyd sou neem en dit in gebed spandeer en vir jou liggaam daarmee wil sê, jy moet gedissiplineer word, want daar is tyd om die Here te soek. Nou spring ek sommer hier na 'n ander punt toe van tiendes. Jy weet, die vraag is ook baie keer, hoekom moet 'n mens tiendes gee en jy kry allerhande verduidelikings en allerhande verskonings. Liewe vriende, dit is baie eenvoudig. Ons hoef dit glad nie ingewikkeld te maak nie. Die rede waarom die Here vir jou vra om 'n deel van jou inkomste weg te gee, is om vir my en vir u te help dat daar nie 'n groot liefde vir geld by ons ontwikkel nie. Want jy sien, ons argumente is, mense is, jy weet, ons het dit swaar verdien. Hoe kan ons dit nou net weggee? Ander mense besluit daaroor wat hulle daarmee gaan maak. Ja, die Here het dit ingestel om jou te help, om jou te bevry van die liefde vir geld. En so is dit met vas en gebed ook, dat die Here gee vas en gebed, sodat jy beheer kan oorneem oor die liefde wat jou liggaam vir sekere dinge het, en om te dissiplineer en te sê aan God kom toe al die eer en al die heerlikheid. So, as 'n mens kyk na die gedeelte, as ek dit vinnig hier vir jy kan net uitlig, dan sien ons dat die Jode se voortbestaan was bedreig gewees. Haman, wat die koning se regterhand was, het die koning onbewustelik betrek by 'n wetgewing wat hy uitgevaardig het, en dit was dat op 'n sekere spesifieke dag, die heidene daar waar die Jode almal versprei was, binne hierdie koning Ahasveros se koninkryk, dat as hulle 'n Jood kry, kon hulle hom doodslaan, en hulle sou selfs beloning daarvoor kry. So die koning het die wet geteken met sy seelring, het hy dit gestamp, sonder om regtig te weet wat die rede daarvoor was, en Haman se stryd was gemik net eintlik teen Mordegai. Want jy sien, Haman was die regterhand van die koning, en wanneer Haman deur die strate beweeg het sy op sy perd of op sy wa, of by iemand verby geloop het, dan het almal 'n gebuig van eerbied aan hom getoon. Hy was hierdie ou gewees, hy was die koning se regterhand. Maar Mordegai, as hy by Mordegai verby geloop het Mordegai penorent gestaan, want Mordegai het gesê, ek buig net voor een, en dit is voor die lewende God, ek buig nie voor mense nie. En Haman het hom so ontstel daaroor, jy weet, dis my so, Haman was so kinderagtig gewees, en hy soos baie mans ook vandag is kinderagtig. Nou, stap Haman, hy is hier die belangrike man, hy's klaar in die posisie, niks bedreig hom nie, hy moet dit net uitoefen. Maar hy is jaloers op Mordegai, wat eintlik niemand is in sy oë, en of enigiemand anders se oë nie. Maar hy's afgunstig, hy's so kwaad, hy's ontstel, hy gaan huis toe, en hy sê vir sy vrou, ek het nou hierdie hoë posisie, ek is die koning se regterhand en alles, maar daar's nog een ding wat my pla, en dit is, daar's 'n man daar buitekant, hy weier om te buig voor my. En so gee sy vrou vir hom al die slegte raad, en vriende gee slegte raad, en hulle sê vir hom, man, hang vir Mordegai daar in 'n paal op, maak so lank vir hom die galg, ons sal 'n rede vind, en 'n manier vind, dat ons hom kan ophang, en hy doen dit, in steede van geniet sy posisie wat hy beklee, as hy afgunstig op een man, en die gevolg daarvan is, toe hy uitvind dat Mordegai was 'n Jood, toe laat hy hierdie wet uitvaardig deur die koning, dat al die Jode in hierdie gebiede van die koning se heerskappy moet uitgeroei word.
En nou stuur Mordegai die boodskap vir Ester, as ons dit vinnig kan saamvat, om vir hom te sê, vir haar te sê, jammer, dat dit is dalk die rede hoekom jy nou in die paleis is, want jy is nie veronderstel om daar te wees. As die koning moet weet dat jy 'n Jood was, sou hy nooit toegelaat het dat jy deelgeneem het aan hierdie parade om te kyk wie gaan die volgende koningin in die plek van koningin Vasti wees nie. So, daar's 'n rede, Ester, hoekom jy daar is. En Mordegai het dit nie toeverstaan wat die rede was nie, maar nou dat hierdie wetgewing uitgevaardig is deur die koning, besef Mordegai, dit is hoekom Ester heel waarskynlik in die koninklike paleis beland het, want niemand kan van buitekant af as 'n vreemdeling sommer voor die koning verskyn nie. So hy roep vir Ester op en hy sê, dis nou die tyd, dis nou die rede hoekom jy in die koninklike paleis is, gaan tree in vir die volk. Maar Ester is natuurlik besorgd, en dit is mos altyd maar een van die groot gevare in die lewe, nee, dit was ook in Josef se geval, toe hy vir die skinker en die bakker sê, wat is die uitleg van hulle drome, en die skinker sal teruggeplaas word in die koninklike paleis, toe sê Josef vir die skinker, as jy voor die koning kom, dink aan my, en die Bybel sê, en uit van Josef het hy vergeet. En so was dit ook, dat Mordegai het vir Ester begelei, totdat sy die koningin van die volk geword het, en nou sy in die paleis, en nou sê vir haar, luister, ons het nou jou hulp nodig, en sy sê vir hom, wat van my? My lewe kan in gevaar wees, en ek kan nie dit doen nie. Sy vergeet waar sy vandaan kom, sy vergeet op watter bonatuurlike wyse sy daarbo beland het. Genadiglik sien sy later dit in, en sy besef, Mordegai is nie van plan om pad te gee nie, en Mordegai sê vir haar baie treffende woord hier, hy sê vir haar, as ons die Here vashou, sal die Here vir ons uitkoms gee. Maar jy die voorreg om deel van die oplossing te wees, maar as jy nou aan die slaap is, as jy nou besorgd is, net oor jou eie posisie, dan kan jy verseker wees, God sal 'n uitkoms gee. God sien raak wanneer mense hulle verootmoedig voor hom. God sien raak wanneer mense in vas en gebed sy aangesig soek en erken hulle totale afhanklikheid van die Here. Hulle bely hulle sondes, hulle soek na die leiding van die Here in hulle lewens. God sien dit raak. So Ester, moenie dink, jy gaan alleen gespaar wees en die Jode gaan sterf nie. Nee, dit gaan omgekeer wees. God sal vir die Jode uitkoms gee, maar jy en jou familie sal sterf. En dan, die interessante hier is, dat terwyl sy nou baie geestelik lyk, want sy sê nou goed, sê vir Mordegai, jy moet al die Jode oproep, dat hulle kan vas en bid vir 3 dae, en hoor wat sê sy, vir my ons halwe. Nie vir die Jode nie, vir my onthalwe, my lewe is in gevaar, in die tussentyd is daar 'n doodsbevel uit vir al die Jode. Dit gaan altyd, mens kan baie keer so selfsugtig raak, nee, in jou eie omstandighede, maar nietemin, die vasdag is uitgeroep, maar in die tussentyd, voordat Ester nog kan sê, roep 3 dae van vas en gebed uit, loop die meeste Jode al reeds, met sak en as geklee, en met grond op hulle hoofde, hulle is al reeds in verootmoediging, hulle het al reeds opgehou eet, en begin om die aangesig van die Here te soek, maar dan kom hierdie 3 dae, en dit vind plaas, en liewe vriende, dan stap Ester na die koning toe, en jy weet, dis altyd hoe die prentjie geskets word deur die duiwel, sodat jy moet besef hoe benoud dit vir jou is. Hy sê die koning het vir die hele maand al nie 1 keer by my kom slaap nie, of vir my genooi om by hom te kom slaap nie, en my lewe is op die spel as ek nou op my eie naam toe gaan, sonder dat ek genooi is om na hom toe te kom. Maar dan gaan sy na hom toe, en hy steek sy goue scepter na haar uit, en sy kry die guns by die koning, en sy vra vir die koning of sy met hom kan praat, en dan gebeur dan nog, daar's 2 etes wat gereël word, en die koning en Haman is genooi daarna toe, en dan deel sy met die koning, en sê, koning, dit is wat my volk bedreig, ons lewens is in gevaar, ons lewens is op die spel. Maar onthou, dit wat sy nou doen, is 'n uitvloeisel van 3 dae van vas en gebed. En dan draai alles net so om. En ek moet dit nou vinnig net vir u opsom, die uiteinde van dit is, dat die Jode in staat gestel word om hulle self te verdedig. En daardie dag toe hierdie uitwissing van die Jode moes plaasvind, het hulle duisende van die vyand verslaan, en bitter min Jode het gesterf. Haman
word aan sy eie galg opgehang, wat hy voorberei het om vir Mordegai op te hang. En wat gebeur met Mordegai? Mordegai vervang vir Haman in die posisie wat hy gehad het. Mordegai raak die koning se regterhand. Vriende, dit is die uitvloeisel van vas en gebed. So ek en u moenie verloor en moenie vergeet dat daar is krag in vas en gebed nie. Laat ons weer in die tyd waarin ons is. Dink aan 2 Kronieke 7 vers 14. Nee, as dit voel die Here is teen jou, as dit voel die hemel is gesluit, sê Salomo daar, dan sê dat as julle verootmoedig en my aangesig soek en julle sondes bely en julle bid tot my, dan sal ek vanuit die hemel uit hoor. Vriende, ons leef in 'n tyd, behalwe ons eie persoonlike omstandighede, wat dikwels nood kan veroorsaak, ons lewe in 'n tyd, waar kinders van die Here meer moet gebruik maak, van hierdie magtige wapen, wat God vir hulle gegee het, meer hulle liggame moet dissiplineer, om gehoorsaam te wees, en nie net agter die vleeslike begeertes aan te gaan nie. Ons het nodig om meer te bid, ons het nodig om meer ons afhanklikheid van die Here raak te sien. Ons het nodig, Esther het gedink, ek is in die paleis vanweë my skoonheid, daarom ek het die kompetisie gewen, oor wie gaan die beste wees. Sy het gedink, ek het dit gewen, nou besef sy, my lewe is in gevaar, nou sit God se genade, en sy moes herinner word daaraan, dit was nog al die tyd God se genade gewees. Liewe vriende, ek wil u oproep, die Here wil vir ons oproep, kom ons verootmoedig ons voor die Here, kom ons vra vir die Here se leiding, kom ons kom by daardie plek, waar ons weer besef, hierdie magtige wapen, wat ons dalk eenkant gesit het, van wie ons eie begeertes na kos, en om te eet, en my liggaam kan nie dan sonder nie, en my siekte laat dit nie toe nie, kom ons kom weer by 'n plek, waar ons sê, Here, as ek moet omkom, moet ek omkom, maar ek het nou nodig, om u genade te ervaar in my lewe, u leiding en 'n antwoord van u te kry. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat u niks van ons vra wat u nie self bereid was om te doen nie. En so Jesus het u gekom en voordat u aardse bediening begin het, leer die Bybel vir ons, u het nie 3 dae en 3 nagte gevas en gebid nie, u het 40 dae gevas en gebid, u het 40 dae tyd daar met die Here spandeer. Moses het 40 dae op die berg spandeer, die Bybel sê sonder om te eet, maar ons weet hy was by die Here gewees. En so, Here, weet ons, in ons eie krag is dit verskriklik moeilik om te vas en te bid, wat nog van 3 dae en 3 volle nagte. Maar Here, ons dank u dat u eer dit. En wanneer mense in totale verootmoediging voor die Here kom en bereid is om die Here se aangesig te soek, dankie Here, u sal antwoord. Dis 'n belofte, u sal antwoord, u sal ons raak sien. Help ons dan om van die wapen gebruik te maak, om die werke van Satan en die houvas wat hy het, baie keer op ons as Christene, wat hy het op die wêreld, op die lewe, Here, dat ons dit gebreek kan kry, in die naam van die Here. Help ons daartoe, wys vir ons hoe ons kan begin, as ons dit nog nooit gedoen het nie, of bitter lanklaas gedoen het, help vir ons, maar Here, help ons om terug te kom, by dit wat u aanvaar, ons mee besig is om te doen, in Jesus naam, Amen, Amen.